Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend, nee, is die 19de Junie die jaar 2026. My naam, Danie Gerberman, nog steeds opgewonde. Jesus Christus is nog steeds die koning, hy is nog steeds Here en daar's nog steeds niemand soos hy nie. Halleluja. Maar vandag gaan ons bietjie weer praat oor die tong. Nou, ons het al oor die tong gepraat, hoe jy jou eggenoot, hoe jy jou kinders, hoe jy medemense behandel, maar vandag wil ek vir jou sê, hoe gebruik jy jou tong vir jouself? Hoe praat ek van myself met my tong, want die vyand hoor wanneer ek en jy goeie sê oor onsself, nietemin. So kom ons gaan lees uit God se woord uit, en ons wil lees hierso uit Jakobus 3 uit, ek lees vanaf verse 5, hy sê, net so is die tong ook 'n klein lid, en beroem hom op groot dinge. Kyk, hoe 'n groot hoop hout steek 'n klein vuurtjie aan die brand. Die tong is ook 'n vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in, dit besmet die hele liggaam, steek die hele lewensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek. So ons tong is 'n baie gevaarlike wapen, nie net teenoor ander nie, maar oor myself. En ek het so 'n paar punte hier gemaak en goed, as ons 'n bietjie so deur dit werk vandag. So die eerste een is, spreek goedheid oor jou eie lewe. Want jy kan nie sê, ek sukkel en ek is armsalig, maar jy verwag die seëninge wat op jou moet val nie. Want wat het jy dan nou net gespreek? Ek is 'n sukkelaar. Ek is 'n niks. Ek kan nie dit nie en ek kan nie dat nie. Onthou, daar's krag en lewe lê in die mag van die tong. En dit wat ons spreek sal oor ons kom. Die tweede, en jy kan nie heeltyd sê ek is arm en ek is moeg en dit gaan nie goed met my nie en jy verwag jou lewenstyl moet verander nie. Nou, ek kry nie baie geld nie, ek werk vir peanuts. Jy spreek dit, dan gaan jy peanuts verdien. Dis tyd dat ek en jy ons woordeskat bietjie gaan verander. Jou woorde is 'n saad wat jy saai. Dit wat jy spreek sal groei, want dit is wat ons mos sê. As jy met 'n ou praat, jy vra vir hom, hey, hoe gaan dit met jou? Dan sê hy, ag, armer darm. Dan is dit jou nou maar armer darm. Ek is 'n koningskind, dit gaan goed met my, ek is geseën, ek is die geseënde van die Here. Begin hierdie goeders te spreek oor jouself. Ja, partykeer sit 'n ou daar in 'n diep donker gat, en jy kan nie altyd hierdie goed spreek nie. Jy moet jouself dwing, jy moet jouself forceer om op te staan. As jy heeldag in die bed gaan lê, gaan jy nie geld verdien nie, dit gaan nie vir jou geld inbring nie. Jy kan nie wil gaan kombuis toe gaan en ontbyt eet as jy in die bed bly lê nie. Jy moet jouself dwing om op te staan, om iets te doen. En so is dit ook met ons tong. Jy moet jouself dwing om goed te praat oor jouself. Begin praat soos een wat wil verander. Sê, ek is goed, ek is geseën, ek is die geseënde van die Here. Nog voordat dit gebeur het, en sien hoe begin dinge verander. Wat gebeur wanneer jy 'n saad plant? Die blommetjie kom nie dadelik op nie. Die boontjie rank kom nie dadelik op nie. Dit vat tyd. En dit is dieselfde met ons moet saad saai met ons mond oor ons eie lewe, en die regte tyd, dan gaan dit begin opkom en dinge gaan verander. Stop om jou eie toekoms in die wiele te ry. Want baie kere doen ons dit. Ons ry ons eie toekoms in die wiele in. Die vyand hoor ons, hy hoor wat ons sê en hy gebruik dit. So dit is tyd dat ek en jy, my boetie en susters, praat. Vat jou oorwinning in Jesus Christus. Want hy wat in my is sterker en groter as hy wat in die wêreld is. So hou op om negatief te praat oor jouself, begin positief te praat en dinge sal verander. Kom ons bid saam. Aba Vader, Here, baie dankie vir vandag. Here, dankie vir u teenwoordigheid. Here, dankie dat u net weer eens vir ons wys dat dood en lewe lê in die mag van die tong. En wanneer ons slegte goed oor onsself spreek, dan sal slegte goed oor ons kom. Want dit wat jy sê, sal gebeur. Here, ons bid en vra dat u ons sal help. Laat ons mond sal verander, dat ons gedagtes sal verander, dat ons lewe sal spreek oor ons eie lewens. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie naweek. Onthou, alles wat jy doen, moet jy God kan en verheerlik nie. As jy nie kan nie, stop daarmee. Draai terug na die Here toe. Geseënde naweek. God bless.